Hallo, welkom hier bij Farm Space, Waltrek se mini boerendag, offset disc caro. Ons kyk na die tattoo disc, Devin gaan ons bietjie meer vertel. Hoe nou lyk dit? Gaan jy, Tjoepie? Goed, stil, rustig. Right, traditionele offset disc caro. Sê gou vir my, is daar regtig nog 'n mark vir hierdie goed? Is daar navraag op hulle koop die ouens hulle nog? Want daar is nou deesdae soveel fancy disse en goeders daar buite, so... Jy sê my kan sê, koop die manne hulle nog? Ach, elke dis het nog sy plek. Jy dis het verskillende dieptes op die werk, as ons wat ontbossing doen en so aan. Ja, so elke dis het nog sy plek. Hang aan wat jy wil doen. Precies. Nou verduidelik my gou 'n bietjie van hierdie oukie tattoo. Nou, hy is al 20 odd jaar wat jy besig is met hierdie disse. Wat is die terugvoer van die boere huidiglik? Hoe werk jy goed in die veld? Enige issues met hulle en sovoorts? Toe die ouens, ons het, is baie gelukkig met die diste wat hulle gekoop het. Een van die groot verskille van die tattoo teenoor die ander diste is die bering wat hy op het. Yes. Hier is nou ene wat nou oopgesny is. Hierdie bering het 3 jaar waarborg op. Nou, ek dink jy gaan 'n ander vervaardiger in die land kry of 'n invoerder wat vir jou sê, vat 'n bering ons en... As hy breek in 3 jaar, kry jy nie weene. En jy het nie hektare limit op hom niks? Geen hektare limit niks nie. Dat is van die eerste diste wat in 1999 verkoop is, wat nog steeds op hulle oorspronkelike berings loop. Liewe ouers. Hulle het al 'n paar sterre skortels deur, maar hulle berings is nog daar. Solank die ouens hulle gangs vaster en hulle die diste kyk, is hierdie bering amper lewenslang. Nou verduidelik my net vinnig op hierdie bering, hoekom is hy so spesiaal? So jy het jou gewone type roule bering, soos wat jy op 'n gewone dis bering het, maar die groot verskil in hierdie bering is sy seel. Ja. Hierdie 2 staalplate hier is eintlik jou seel. Ja. So hy het 2 staalplate teen mekaar druk. En jou gangs hou dan hierdie hele bering in mekaar vas. So dit hou jou hele bering met jou seels in mekaar. Is basies daar. Dis hoekom dit so belangrik is dat daai gangs moet vas wees. Ja, presies. Dat hy die hele storie in mekaar in druk, anders kan hy gaps maak daar wat jy oor kan uit. En waar jou gewone bering nou 'n rubber seel of iets het waar grond goed nou kan inkom. Is hierdie staal op staal met ourings aan die buitekante, maar die ourings draai nie, hulle bly vas. Yep. So daar's geen manier dat jy iets hier kan inkry om hom ek is met jou wat hom kan deurskeer. Yes. Wat hom opeet soos jy sê nie. En dan die ander ding van die bering toepie is dat hy in olie loop. Ja. Soos nie 'n grease bering nie. So jy kyk net jou olievlak op hom, as jou olievlak reg is, dan gaan jy. Dan is hy 100. Sê gou vir my en die size van hierdie skottels? Hierdie is 28 duim skottels. Die kleinste dis, ons doen 'n klein 3-punt dis vir die ouens met die klein trekker kies wat 'n 24 duim skottel op het. En dan gaan ons tot en met die grootste skottel wat ons doen is 40 duim. Ja. hy gaan lekker diep sny. En dan sê gou vir my buites wat julle hulle in doen. Ons basis van jou klein 50, 60 perkracht trekkers al die pad tot op jou groot 600 perkracht knakkers het ons dit dis vir jou. Goeie antwoord. Right, en dan net laaste ding hierdie hak van hom sien ek het nogal eers dis oulik. Want baie keer kry ons nou net hoe kan ek dit stel, daar wil jy maak dat hy kan sweep. So hierdie hak is, jy sal sien baie op jou ouer diste en goed, hulle het 'n gat of 'n slot gat of 'n los gat, dat jou pen nou kan, maar hulle sluit uit. Yep. Hierdie het nou bal soos wat jou liftarms wat ek al sal op hê. Jy moet net die sit die regte dikte pen in, daai is gewoonlik jou trekkers is 'n hard pen dikte. Dan hou jou hak ook baie langer. Die dis is gemaak om te hou. Dis nie 'n jaar of twee se dis nie, jy koop hom nou vir jou kleinkinders. Sê vir my, want tattoo van waar af kom hulle? Van Brasilia af. Soos Braziliaanse dis. En hoe lyk julle stok op hulle? Het julle daar 'n paar kies in voorraad? Ja, ons het daar 'n paar van hulle in voorraad. Net gou hierso kyk. En hy is 2 ton. Ja. Op hom 28 asse. En dan die laaste ding. Hierdie skottel, wat hoekom is hy hierso? Hierdie skottel hier sal jy eintlik sien, hierdie skottel is ook kleiner as die een aan binnekant hom. Yes. Hierdie hier is net om daai wal wat jou voorste dis gaan nou 'n sloot gooi en jou ander dis gaan nou, jy het nou jou wal in jou voor. Hierdie hier is om dit net toe te maak, dat jy meer evenredige werking kry. Awesome, daai werk vir my baie goed. Right, so dit is Devin van Waltrek Tattoo, regte traditionele offset disc. As jy belangstel, knop hieronder en dan kan jy hulle kontak. Is die van Farm Space af. Volgende keer.